Goeiedag almal, ek is Manny van Bloemfontein. Dit is vandag maandag, die 20ste Oktober 2025. Ons doen die nuus in kollig en ons hoofopskrifte vandag sê: welkomse prokureur kry 3 lewenslange vonnisse vir verkrachting. Nuushooftrekke vir vandag: rower steel miljoene, sy juwele en skilderye in Parys Museum. Welkomse prokureur kry 3 lewenslange vonnisse vir verkrachting. Bellaword word steeds in werking gestel. KZN is reg, vir enige voorvalle sou daar baie reën uitsak. Verstappen wen blitsren in Texas Grand Prix. Suid-Afrikaanse Protea dames wen Sri Lanka in wêreldbekerwedstryd amper in semifinale. Vrydag in die Hooggeregshof van Bloemfontein het geregtigheid geseëvier deur regter vir Gysbert Marits, wat 57 jaar oud is, 3 lewenslange vonnisse opgelê het vir die verkrachting van minderjarige meisies. Die hof het gemeld dat sy naam in die register vir seksuele oortreders aangeteken moet word en hom sodoende onbevoeg verklaar om met enige kinders te kan werk. Die hof het hom al in 2021 Mei maand skuldig bevind op 16 aanklagtes. Die hof het verlede week gesit vir die vonnisoplegging van hierdie beskuldigde. Die regter het gesê die manier hoe die dade gepleeg was is skokkend. Die hof het ook genoem dat die klaers baie jonk is en ook weerloos was. Hy het sy vertrouensposisie misbruik om hierdie dade te pleeg. Ook is hy wel bekend in die welkomse gemeenskap en die mense het hom dus maklik vertrou. Die regter het genoem dat hy by sy volle positiewe was met die pleeg van hierdie misdade en het geweet wat hy gedoen het is verkeerd. Die slagoffers is op 'n erge manier van hulle jeug en onskuld beroof deur 'n man wat die wet geken het. Die slagoffers is steeds getraumatiseerd na hierdie voorvalle omdat hy die beskuldigde vertrou het. Die regter het genoem dat die samelewing beskerm moet word teen sulke oortreders en die maksimum vonnisse is opgelê vir die verkrachtings. Dit kom ook voor asof die beskuldigde nie regtig berou getoon het vir die dade wat hy gepleeg het en het homself as verhewe bo die reg beskou. Dit het natuurlik as verswaarende faktore in die hof teen hom getel. Rowers het met kraggereedskap by die Louvre Museum ingebreek en juwele van onskatbare ware uit die wêreldbekende museum in Parys, Frankryk gebyt. Die kroon van keiserin Eugenie, vrou van Napoleon III, wat met 1300 diamante en 56 smaragde bedek is en uit die 19e eeu dateer, is onder meer beskadig naby die museum gevind. Die polisie soek steeds na die beskuldigdes. Laurent Nunez, Frankryse minister van Binnenlandse Sake, het gesê 3 of 4 diewe het 'n meubelhuiskraan gebruik om die waardevolle goedere uit 2 uitstallings in die museum se Galerie de Apollon, die Apollo se galery, te steel. 'n Afsonderlike polisiebron het gesê die rowers het op 'n bromponie gewapen met hoeksluipers by die museum opgedaag. Wat presies gesteel is en die waarde daarvan moet nog bepaal word. Verlede maand het die misdadigers 'n hoeksluiper gebruik om in Parys se natuurhistoriese museum in te breek en met goudmonsters ter waarde van €600.000 weggekom. 'n Kennis van voorneme is gepubliseer om die sluiting van sekere taxi-routes in die Kaapstadse metro met nog 30 dae verleng, terwyl taxiverenigings hulle onderhandelinge voortsit. Die Wes-Kaapse regering sou na die kommentaartydperk besluit het of die verlenging amptelik sal geld. Die sluitings is ingevolge wetgewing ingestel weens gewelddadige taxi-botsings tussen strydende taxigroepe wat tot lewensverliese gelei het. Dit het aanvanklik op 17 September in werking getree en raak verskeie taxi-staanplekke en roetes tussen onder meer Khayelitsha, Mfuleni, Mlwandle en Somersuidwes. Ons het geen verdere geweld of ontwrigtings gesien sedert die maatreëls ingestel is nie. Die tydperk het die nodige ruimte geskep vir albei verenigings om konstruktief betrokke raak om vrede te kan bewerkstellig. JP Smith, burgemeesterskomitee lid vir veiligheid en sekuriteit in hierdie metro, het voorheen in die koerante gesê die metro het 'n gesamentlike operasiesentrum gestig om die nakoming van maatreëls te monitor. Kodeta en Kata het vroeër in reaksie op die maatreëls gesê nie alle geweld by taxi-staanplekke is taxi-verwant nie en die sluitings is ongegrond. Die vakverbond COSATU in die Weskaap meen ook die roetesluitings is ondeurdag en sonder behoorlike konsultasie deurgevoer. 'n Man is in hegtenis geneem nadat 'n leerling donderdag in Caledon doodgery en 'n vrou raakgery is. Neil Cornelius, wat 15 jaar oud was, 'n leerling aan die Swartberg sekondêre skool, se lijk is deur die polisielede gekry nadat hulle op 'n klagte gereageer het. Die 21-jarige man is op aanklag van strafbare manslag in hegtenis geneem. 'n Polisiewoordvoerder het by navraag gesê Neil is op die toneel doodverklaar en die vrou is na hospitaal geneem. Die Swartberg sekondêre skool het Neil in 'n kort huldeblyk op die skool se Facebookblad vereer.
Die skool het sy medelee met Neil se familie betuig, mag sy familie en vriende vertroosting vind in die mooie herinneringe wat hy agtergelaat het, lei die plasing. Dis nie bekend wanneer die 21-jarige man in die hof sal verskyn nie. Die ontwikkeling van die res van die regulasies, waar die inwerkingstelling vir die omstrede wysigingswet op basiese onderwyswette, oftewel Bella, moet ondersteun, is in 'n gevorderde stadium en word geprioritiseer, so sê Sifiwe Gwarube, minister van basiese onderwys. Dit behels onder meer opleiding aan nasionale, provinsiale en distriksamptenare om 'n eenvormige begrip van die nuwe bepalings soos uiteengesit in die wet te verseker. Skole en beheerliggame word ook ondersteun om beleid wat deur Bella vereis word te hersien of te aanvaar met tegniese leiding wat verskaf sal word waar nuwe verpligtinge van toepassing is. Gwarube sê Bella, saamgelees met die wet op bevordering van administrasie en geregtigheid, PASA, bied waarborge dat administratiewe magte, funksies en skoolautonomie gebalanseer met nasionale onderwysprioriteite is. Sy het as minister voorheen ook nie bindende riglyne uitgereik om die skoolsektor te ondersteun om betekenisvolle uiting aan Bella te gee hangende die ontwikkeling van sekere regulasies. Gevalle van nie nakoming sal progressief aangepak word, beginnende met direkte gesprekke by die betrokke skole en sal eskaleer waar nodig. Rampbestuurspan in KwaZulu-Natal is slaggereed vir noodgevalle indien giere weer verwoesting sou saai. Die weerdiens het gewaarsku dat die westelike dele van die provinsie onder sterk winde, weerlig en swaar neerslag kan deurloop wat tot oorstrome sal kan lei. Die giere weer sal na verwagting tot vandag voortduur. Ons prioriteit is die veiligheid van alle inwoners en ons doen 'n beroep op gemeenskappe om versigtig te wees, veral in gebiede wat geneig is tot oorstromings. Motoriste word aangeraai om versigtig te reis, nie oor laebrûe te ry nie en om hulle spoed in die algemene nat toestande te verminder. Akademiese aktiwiteite aan die Universiteit van die Vrystaat sal vandag weer voortgesit word nadat vir 'n week opgeskort is weens die geweld wat die kampus lam gelê het. Dit volg na betogings verlede week by die IV toe spanning opgevlam en studente op die Bloemfontein Suid en Kwakwa kampus betoog het teen die universiteit se besluite om voorlopige registrasies te skrap. Die begin van die hoofjaar-eindeksamens sal van 3 na 10 November verskuif word. Die besluit is van toepassing op alle studente behalwe finale jaar studente in die fakulteit Gesondheidswetenskappe. Dit sal op 3 November met hulle jaar-eindeksamens begin om hulle in staat te stel om in Desember op te gradeer en gemeenskapsdiens en internskappe in Januarie te kan begin. Die universiteit betuig sy waardering aan personeel en studente vir hulle geduld, toewyding en veerkragtigheid die afgelope week met die opskorting van die akademiese aktiwiteite. Die plan vir geïntegreerde hulpbronne, die ERP, wat Vrydag in die Staatskoerant gepubliseer is die grootste enkele beleggingsplan van die regering sedert apartheid beëindig is. Dit behels 'n belegging van 2200 miljard rand. Dit behels dat 105.000 megawatt nuwe kragopwekking teen 2039 gebou sal word. Dit is soos om 2,5 nuwe Eskoms te bou, so het Ramaphosa gister op 'n media-konferensie oor die ERP gesê. Enige vertragings met die bou van geriewe by onder meer Richards Bay om vloeibare aardgas te voer en te hervergas skep ook 'n risiko raak aan die mikpunt, maar Ramaphosa meen daar word voorsiening gemaak vir moontlike vertragings deurdat die bestaande spitstyds kragstasies Ankerlig, Gorica, Tedisa en Avon vinniger uitgebrei of omgeskakel kan word om met gas te kan werk. Vir die ERP om te slaag om die ekonomie weer in die groei te kry, moet die energiebeskikbaarheidsfaktor minstens 60% of meer wees, so het Ramaphosa gesê. Ons moet seker maak dat Eskom bly stabiel, want as die private sektor misluk, gaan hulle terugval op Eskom se netwerke. Eskom is die battery van die ekonomie, het hy gesê. Die padongelukkefonds het sedert April vanjaar 17,3 miljard rand in vergoedingseise aan diensverskaffers en slagoffers van motorongelukke uitbetaal. Daar is planne om hoë vlakke van uitbetalings in die komende maande te handhaaf, die tyd waarin eise verwerk word te verminder en die vertroue van die publiek te handhaaf. In September 2025 het die padongelukkefonds 4,18 miljard rand uitbetaal, die hoogste bedrag wat in 'n enkele maand in die 2026 boekjaar behaal is. Die POF het Vrydag ook 'n rekordbedrag van 694 miljoen rand op 'n enkele dag in eise uitbetaal. Die POF sê hy sal voortgaan om doeltreffendheid, deursigtigheid en regverdigheidsplan te prioritiseer in verwerking van eise, terwyl bestuur en beheer versterk word om volhoubare betalingsvlakke te kan verseker. Max Verstappen het Saterdag munt geslaan uit die 2 McLaren renjaars se botsing in die eerste draai van die blitsren by die Amerikaanse Grand Prix in Austin, Texas.
deur oortuigend te wen en Oscar Piastri sy voorsprong vir hom met nog 8 punte te laat krimp. Die viermalige wêreldkampioen het 'n derde agtereenvolgende blitsren sege behaal en McLaren se Piastri tot 55 punte laat krimp. Die McLarens ervaar tans 'n wendroogte sedert die Australiër Piastri se eerste plek by die Nederlandse Grand Prix in Augustus. Ons het albei diep in die eerste draai ingegaan, so sê Piastri. Verstappen het in die warm Texas weer 'n volmaakte wegspring gehad. Verstappen het na sy sukses in die blitsren toe ook in die voorste wegspringposisie vir die hoofren gekwalifiseer. Norris was tweede, Leclerc derde, Russell in die vierde plek. Piastri het met sy motor gesukkel omdat dit homself moes ondergaan het en slegs 6de vinnigste gekwalifiseer. Die dames Protea span het weer eens gewys, hulle moenie sommer afgeskryf word nie. Hulle teen die dames van Sri Lanka gespeel en reën het die wedstryd gekelder vir beide spanne. Na redelike onderbreking is spel deur Sri Lanka hervat. Hulle het die loting gewen en besluit om eers te gaan kolf. Sri Lanka se kolwers het as volg hulle lopies ingeryk. Vishmi Gunaratne het 34 lopies van 33 balle geslaan wat 6-4 insluit. Toe sy deur Karabo Meso uitgevang vanaf Nonkolenko om Labas uitstekende bilwerk. Jamari Atapatu, die kaptein het 11 lopies van 25 balle aangeteken. Hasni Pereira het na haar ingekom en kon slegs 4 lopies byvoeg vir haar span. Arsita Samarikwana het 13 lopies ingeoes toe sy deur Laura Wolfhard uitgevang is op die buiteveld. Davichi Delare het 14 lopies van 13 balle gekry en is ook deur Laura Wolfhard uitgevang. Nilaxi De Silva het toe 18 lopies van 17 balle gekry, waarop Anushka Siriwane net 1 lopie kon aanteken. Die Protea dames het hulle beurt begin met die kaptein Laura Wolfhard en Tasman Brits aan die stuur van die kolwers. Laura Wolfhard het voorwaar weer 'n kapteinsbeurt gespeel en 60 lopies geslaan van 47 balle wat 8-4 insluit. Tasman Brits het haar mooi ondersteun en 55 lopies nie uit aangeteken van 42 balle wat insluit 4-4 en 2 groot sesse. Suid-Afrika het gewen met 10 pakies en beklee nou die tweede plek op die wêreldbeker toernooi. Vrydag aand uit die blou bulle, die manne van Connacht op Galway, die stryd aangesê. Na die bulle se verloor verlede week teen die Ulsterspan met 28 vir Ulster en 7 punte vir die bulle, moes hulle natuurlik die bordjies verhang het en gewys hulle kan nog ver kom in hierdie VRK toernooi. Vir Ulster het Sian Prendergast opgedraf as die kaptein en vir die bulle was Reinhard Ludwig die leier van die wedstryd. Die skeieregter was Mike Adamson van Skotland. Hy is bygestaan deur Andrew Cole van Ierland en Jack Menees ook van Ierland. Die team in die wedstryd was die ervare Holly Davidson van Skotland. Vir die bulle het hy 2-3 gedruk, Willie Leroux 1-3. 2 van die 3 is deur Keegan Johannes verdoel en ook het hy 2 strafskoppe deur die regoppale van Ulster gejaag. Goeie wedstryd was dit beslis, wat lekker hardloop rugby opgelewer het en soos ons die bulle geken het, 1 rooi kaart is aan Josh Murphy van Ulster gegee nadat hy 'n bullespeler met die vuis bygedam het. Sebastian de Klerk is as speler van die wedstryd aangewys, aangesien hy die spel baie goed in die wedstryd hanteer het en verskeie 3 het daarvan gevolg. Die finale telling in die wedstryd was wel verdien vir die blou bulle met 28 teenoor 27 punte van die Ulsterspan. Nog 'n VRK wedstryd wat Saterdag beslis was die manne van die Leeu's die gasheer vir die Scarlets span in Johannesburg. 4-3 is vir die Leeu's gedruk, waarop die Scarlets net met 2-3 kon antwoord. Die wedstryd voor 'n redelike, luidrigtige skare gespeel en hulle is met goeie hardloop rugby getrakteer. Die Leeu's het verseker met 'n oorwinning dat hulle nou ook op die punte VRK leer kom byvoeg vir die eerste wen van die seisoen. Die Leeu's het geëindig met 29 punte teenoor die 18 punte van die Scarlets. Ander uitslae wat ons ontvang het lyk so: die Dragons het 17, Cardiff Rugby 24, Connacht 27, die Blou Bulle 28, die Sharks 26, Ulster 34, Zebra 13, die Stormers 31, Edinburgh 43 en Benetton 0, die Leeu's het 29, die Scarlets 18, Leinster het 14 en Munster 31, die Ospreys het 17 en Glasgow Warriors 42 punte opgestapel. Die punte leer lyk as volg: aan die eerste plek is die Stormers op 19 punte, in die tweede plek is Munster ook op 19, in die derde plek is die Glasgow Warriors op 16 punte, gevolg in die vierde plek deur Cardiff Rugby op 16 punte, in die vyfde plek is Ulster op 15 punte, die sesde plek is die Bulls met 14 punte, in die sewende plek is Benetton met 9 punte, in die agste plek is Zebra ook op 9, in die negende plek is Edinburgh op 8 punte, gevolg in die 10de plek deur Connacht op 8 punte, die Leeu's is in die 11de plek op 6 punte, in die 13de plek is die Ospreys op 5 punte, in die 14de plek is die Sharks op 3 punte, die Dragons is in die 15de plek met 3 punte, in die laaste plek is die Scarlets op 0 punte. Die Spaanse motorfietsryer
Paul Fernandes het met sy sege gister in Australië die eerste keer in sy loopbaan daarin geslaag om 'n MotoGP wedren te kon wen. Alex Marquez, 'n landgenoot van Fernandes, het met sy 4de plek sy posisie verstewig om die seisoen in die 2de plek op die wêreldkampioenskap puntelys af te sluit. Marquez se broer maak het voor reeds die wêreldkroon beklink. Hy tans buite aksie weens 'n skoueroperasie. Suid-Afrika se Brad Binder op 'n Red Bull KTM het 8ste klaar gemaak. Francesco Bagnaia, 'n tweemalige wêreldkampioen van Italië, het gister met nog 4 rondes oorgeval wat sy naweek op 'n lae noot laat eindig het. Die Suid-Afrikaanse manshokkiespan het Saterdag in Ismailia, Egipte, dankse 'n 3-kuns aan doele deur Mustafa Kasim in die eindstryd van die Afrika beker toernooi sy titel behou. Die Suid-Afrikaanse mans het die gasheerland met 5-1 verslaan, wat die grootste sege tot nou toe nog in die toernooi se eindstryd was. Die Suid-Afrikaanse vroue het ook hulle titel behou deur Ghana in 'n half-eindstryd te wen. Die Suid-Afrikaanse span het daarmee hulle plek in volgende jaar se wêreldbeker toernooi in Nederland en België bespreek. Die Suid-Afrikaanse mans het hulle 8ste Afrika titel hierdeur verower. Die laaste 7 eindstryde was teen Egipte. Die Suid-Afrikaanse vroue se Jean-Lee de Tooy het 2 doele aangeteken in hulle sege van 4-0 oor Ghana, wat ook die telling met rustyd was. Dit was hulle 8ste agtereenvolgende Afrika titel gewees. Suid-Afrika het Ghana in die groepwedstryde met 3-2 het gewen. Suid-Afrika 10 strafhoeke in die eindstryd gehad. De Tooy was vroeg in die kol met 'n trekhou na die tweede strafhoek. Kyle de Waal het dit binne 5 minute 2-0 gemaak met 'n defleksie voor die doelhok. Dit was Suid-Afrika se 6de eindstryd teen Ghana. Die Stellenbosse veldatleet Landy Greiling het Saterdag haar tweede oorwinning in die bergmarathon van die Kaapstadse marathonbyeenkoms oor 43 km behaal met 'n wentyd van 4 ure, 46 minute en 47 sekondes. Sy was in 2022 ook die wenner met 'n tyd van 5 ure, 24 minute en 23 sekondes. Die Proteas het met Tony Desorsi en Ryan Rickleton, wat albei in die eerste toets in Pakistan lang voor die paadjies was, kers opgesteek oor wat hulle teen die landse gevaardraaiers in Lahore gewerk het. Pakistan het die eerste toets, waarin sy draaiers 16 van Suid-Afrika se 20 paadjies laat kantel het, met 93 lopies gewen. Vrydag aand 1800 in die Vrystaat Toyota Stadion was die Cheetahs die gasheer vir die Black Lions van Georgia in die openingswedstryd van die Toyota Challenge. Die Cheetahs is aangevoer deur ervare nommer 5 slot Victor Sekekete en die Black Lions se kaptein was Mikhail Babunashvili. Die wedstryd is deur die ervare Andrew van Rooyen hanteer as skeieregter en hy is bygestaan deur Tiaan Engelbrug en Ashton Okhuis. Die DMO was Stefan Geldenhuys. 6-3 is deur die besoekers gedruk en vir die Toyota Cheetahs het van Vieren, Jasper, Anis, Sekete en Nkambinde 3 gedruk. 2 geel kaarte is aan die manne van die Black Lions uitgereik vir gevaarlike spel. Welverdiend het die Black Lions se eindtelling op 39 gestaan en 38 punte vir die Toyota Cheetahs. Advertensie van Netwerk 24 teken in en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeel for You. Jy kan vir Dian of Susan by 082-390-339 kontak. Hulle sal jou voertuigregistrasie namens jou behartig. Weerberg vir die streek lyk so: Messina 16-20, Polokwane 10-15, Lephalale 15-23, Bombela 13-15, Mahikeng 14-20, Pretoria 14-18, Johannesburg 12-16, Ermelo 8-11, Galagadi 18-33, Gaborone 15-24, Richards Bay 14-21, Pietermaritzburg 10-13, Durban 14-18, Port St. John's 13-20, Pongola 13-19, Maputo 14-25, Bethlehem 18-17, Bloemfontein 11-21, Alawal Noord 9-24, Welkom 12-20, Vryburg 15-25, Kimberley 15-27, Appington 18-33, Prieska 13-31, Springbok 16-32, Karasburg 17-31, Keetmanshoop 19-33, Mariental 18-35, Alexanderbaai 13-26, Brandvlei 13-29, Loederitsbaai 14-26, Vredendal 14-34, Kaapstad 13-24, Sutherland 5-24, George 11-19, Jeffreys Bay 11-22, Geberra 10-23, Graaff-Reinet 8-24, Kapogolas 14-20, De Aar 9-29, Multino 5-21, Beaufort Wes 9-27 en laastens Oos-London 12 in die oggend, 20 grade Celsius in die middag. Die markte vir die dag lyk so: die rand verhandel teen R17.37,
teenoor die dollar. Die Australiese dollar kos R11.29, 'n euro kos R20.26, die pond verhandel teen R23.30, 'n yen kos 12 sent, die prys van silwer is $51.90 Amerikaanse sent, platinum se prys is $1,607, palladium kos $1,491, goud per fyn ons is $4,251, die prys van Brent olie per vat is $61.25 Amerikaanse sent. Gedagte vir die dag: jy kan die meeste van jou posisie klop, dis maklik, moet net nooit handdoek ingooi nie. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne, en onthou om te subscribe. 'n aangename dag en week word vir almal toegewens.